Plantland. Everything beautiful, we make life colorful. Goeiedag, ek's Jimmy Malan van Plantland en vandag gaan ek vir julle vertel hoekom moet julle nuwe vars binneshuise plante hê en hoekom moet ons plante in ons huis hê. Eerste ding, soos wat jou kinders jou sal sê, is juffrou het my geleer 'n plant gee vir ons suurstof. So ons moet daai suurstof binne in ons huise inbring en die beste manier is om binneshuise plante te doen. Ons begin hierso met die bamboespalm. 'n Bamboespalm is die ideale plant in daai donker hoekie of net om bietjie hoogte te gee. En kyk net hoe pragtig as die wind gaan waai, hoe mooi gaan dit wees. Dan het ons die peace lily om vir ons te wys of jy genoeg vrede in jou huis het. Die pragtigste varkore, kyk net hierdie kontras in kleure en dan ook die anthuriums of die stoute jannies, soos wat jou ouma hulle sou genoem het. Perfekte plant en baie baie lae sorg. En dan het ons 'n groot reeks van al ons sogenaamde foliarplante wat jy in jou huis kan hê, ook om verskillende kleure en geure te bring. Kom besoek ons by Plantland. Ons is reg vir jou met al die inligting. Plantland. Everything beautiful, we make life colorful.